Hartlike goeiemiddag hier uit De Dorings. Die Sanlam Boland Derby kragmeting wat hier gaan plaasvind. Die twee spanne, Protea Rugby Voetbalklub wat hier gaan meeding teen die span van De Dorings United. Is weer een van die grootes, die veld is gepak. Ja, halfuur gelede gepak. Ek kon nie eens my pad hier kry na die commentating boxie. Dit lyk goed vir De Dorings. Almal het opgedag. Die dorp is doodstil. Ons kan 'n baie baie groot stryd hier verwag vanmiddag en beide spanne wat natuurlik honger is om hier te seëvier om die spel te begin. En die span van De Dorings wat vir ons die spel gaan begin. Johan September met die bal aan hand en hy gaan die bal afskop. Skop die bal hier na die linkerkant van die veld. Dan word die bal ingewag daar deur een van die voorspelers van Protea. Die bal wat agtertoe gaan, dan versprei die bal dan na die oorkant. Dan word daar reguit gemaak in die middelveld. Binne 'n paar meters vir sy span. Petrus Alexander wat daar na die bal soek. Kry die bal en hy dan na die oorkant, dan 'n binne aangee daar na Alonso Rooi. En dan is dit die manne van Proteas wat gaan afrond vir die eerste punt in hierdie wedstryd. En niemand anders in die vorm van Alonso Rooi, Cheatley Smit wat daar gaan afrond. Bal dan na Santino. Hy besluit om die bal hoog in die middelveld af te jaag. Bal word dan aangewag. Dan die spring van die bal. En hier kan probleme wees vir die manne van De Dorings. En is niemand anders as die gevaarman Morney Jacobs wat die bal op. Die manne van Protea wat definitief 'n plan hier wil uitvoer. Weer eens hoog gerang, Jason Olivier, 'n vlam wat die bal kry. Speel die bal na Santino. Pop gee! En Santino, jou doring! Hy gaan rond gemaklik af vir sy span se 5 punte. En nog steeds die manne van De Dorings. Thomas kry die bal uit. Speel hy daar na die nommer 5 slot. Hedley Manuel probeer daar deurgaan. Hy los nou. Steeds De Dorings. Bal wat dan uitkom dan agter en dit verhoog. Wat daar oor gaan. En geduld op die ou einde van die dag is dit die manne van De Dorings United wat hulle eerste punte aanteken in hierdie wedstryd. Steeds die bal besit aan die kant verhoog, weer eens bal besit. Probeer die bal uitkry in die kontak en dan die bal afgeneem. En nou jaag die manne van Protea die bal. En wie gaan hierdie bal kry? En nog steeds die manne en dat kan probleme wees. En dis die manne van Protea wat gaan afrond vir nog 5 punte. 'n Hartseer dag vir die manne in blou. Ja, nee, die plaasvervangers wat definitief nuwe vuur en energie gebring het na die tafel van De Dorings. Johan September en hy maak seker die doelskop is suksesvol. En dis die einde van die wedstryd, die Sanlam Boland derby stryd tussen Protea wat meegeding het hier teen De Dorings United. En dis die manne van Protea wat dan seëvier met 40 punte teenoor die 14 punte van De Dorings United. Yeah!